Away. When I need to fly away. Fly, fly away. Môre, ouma. Môre, Marina. Hey, so moeg gewerk, hoor. Gaan ouma nou vir my sê of moet ek maar ry? Wat moet ek vir jou sê? En waar wil jy ry? Nee, ek praat van ouma se danspassies hierso. Waarvoor is dit? Wie sê vir jou vir iets? Nee, niemand. Maar ek is doodseker dit kan nie niks wees nie. Ek wil jou praat. Okay, so daar is iets. Sê wie? Nee, ouma het nou net gesê ouma wil nie daaroor praat nie. Nou, wie sê vir jou daar moet iets wees? Maar in die geval is daar. Ja. Maar ek wil nog steeds nie daaroor praat nie. Okay, dan is ouma so vol. Okay, gou sê. Ouma! Hy, wat is dit nou? Hoekom skree ouma op my? Nou het ek melk oral gespil. Hy, nee, sorry my kind. Maar jy weet ook wat hulle sê van mense wat melk mors. Nee, wat sê hulle? Iemand is op die paal. Wie sê so? Sien my woorde nie? Ek sê maar net. Wel, in daai geval baie geluk. Baie dankie my kind. Ek wag wat? Nee, ouma het nou net gesê iemand is mos op die paal. En volgens jou wie is iemand? Ek het maar net aangeneem dis ouma. Marina, so jong soos wat jy is. As ek jou nou moet klap, gaan jy nog steeds op jou 60ste verjaardag sukkel om 'n speech te lewer weens skade aan breinskudding en spraakprobleme. O, relax, ouma, dit was maar net 'n joke. Wel, gewoonlik lag mense vir jokes. Sien jy dat ek lag? Dit was nie funny nie. Sorry dan, ek het nie geweet ouma lag net wanneer dit ouma pas of wanneer iemand anders die joke is nie. Aha, dis hoe dit werk as komedie, hè? Dink jy maar buite snaaks. Dis nie wat ek gesê het nie, ouma. Nou moet dan nie draai nie. Het ek liewer klaar gemaak vir werk, want ouma maak nou 'n big deal van 'n simple joke. So jy wil nie weet waaroor my dans passies gegaan het nie. Weet ouma wat? Eintlik weet ek nie of ek meer wil weet nie, maar ek moet anyway klaar gemaak vir werk. Jy maak nou al heeltyd klaar vir werk. Jy is al klaar aangetrek. Dis voordat ek 3 koeie se melk op my gegooi het van ouma wat op my skree. Ek kan mos nie so gaan werk nie. Hoekom nie? As 'n bietjie melkies. Teen vanmiddag is hy melk droog, as dit poeiermelk. Jou lekker poe koppie koffie met 'n bietjie poeiermelk in. Okay, gou maar sê. Ek gaan 'n actress wees. Wat sê ouma? Ek gaan is soos die mense op die TV wees. 'n Actress. Wag, ek verstaan nie. O nee, 3 weke terug toe Dominee Skinnerbeek Rosemary opgedaag en my kom smeek om deel te wees van die kerk se konsert. En toe wat sê ouma? Ek het eers gesê nee, maar toe oorweeg ek dit. Ag, net om seker te wees, gaan ouma 'n actress wees of deel wees van die reëlings? Wat se reëlings? Van die konsert, dis mos vanaand. O nee, my kind. Ek stel geensins belang in enige reëlings nie. Ek het net ja gesê vir die actress gedeelte dat iemand gekort. Wil ouma vir my sê dat Oh yes! Ek gaan binne in die toneel speel. As 'n engel. Nader aan God. Dis nou interessant. So ouma gaan 'n engel speel. Wie my kind? Dominee was so desperate toe hy my vra. Hy het hier gekom en het my gesê, "Suster, ek wil hê jy moet die engel wees." Maar hy was meer beïndruk oor hoe kwaai ek my eerste rol gespeel het. Okay, wat was ouma se eerste rol? Ek was 'n tuinstoel. Maar nou as ek daar so. Gemeente sal my voel. Nader aan God. nie. Yes, like it finally. Sorry Basil, maar my ouma is in 'n toestand daar binne. Dis fine. Maak maar net klaar, want ek en Driekus het nog twee hot dates vir lunch. Ooh. Geluk op julle dates. Hoe laat sê jy begin julle dates? Dis 2 uur. Okay, dan het ek nog tyd. Nog tyd vir wat, Marina? Ja, Basil. Die bezel sit aan die kant. Waar toe is jy op pad? Ja, ek weet. Maar daar's 'n krisis daar binne. Maar ek weet nie of jy kan sien nie, ek sit ook met 'n krisis. Soos ek sê, ek weet, Basil, ek gaan jou nou kom help. Wat dan fout met die antie? My ouma speel in kerk se konsert vanaand as 'n engel. Yes, like it, dit klink nice. So die antie is die volgende actress. Ja, wel, die volgende actress sit met 'n probleem daar binne. Dis seker 'n goeie ding dat die antie die rol gekry het van die engel. Want hulle is mos immers daar om te serve en protect. Nie die keer nie. Wat dan fout? Die engel sit vas daar binne in 'n medium size outfit. Nee man, Marina, ek dink dan dis iets serious. Die engel se eintlike size is extra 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 large. En jy staan nog so, Marina. Jy het my net teruggeroep, Basil. Ja, maar dis voordat ek geweet het daar's 'n engel wat iewers vassit in 'n size wat drie keer kleiner is as wat dit moet wees. Okay, so kan ek maar gaan, asseblief? Ja, gaan maar, ek sal wag. Oh, Marina, Basil, praat net klaar, asseblief, man. May the angels be with you. So wat presies het Marina gesê moet ons kom kyk? Sy het iets genoem van die antie se outfit. Outfit. Dat sê sy matriekafskeid. Waar kom die man matriekafskeid? Man, ek is sarkasties. Want wie roep 'n hele gemeenskap bymekaar om te kom kyk vir 'n outfit? Ons het daai goed nog gedoen, daai jare met ons matriekafskeid. Was antie in matriek? Dan jy het die skool klaar gemaak hè? Nee, ek het maar net nie geweet my antie was die matriekie. En wie sê ek hoor is jy matriek? My ma het nou net in soveel woorde gesê my ma het skool klaar gemaak. Presies. Ek het. Was dit net ek wat confused is? Eintlik ek ook. Want hoe was my antie nie die matriekie, maar my antie het skool klaar gemaak? Basil, wat het skool klaar gemaak te doen met matriek? Ha? Nee, maar eintlik moet sy deur matriek gaan om skool klaar te maak, my ma. Sê wie? Nie in ons jare nie. Daai jy by skool klaar maak, 'n besluit. Hoe werk dit, antie? Kind, as jy nie vandag wil skool toe gaan nie, dan los jy die skool vandag, dan jy vandag met die skool klaar. Jo, Just like moer. Jo, sorry antie. Ek is net bietjie geskok. Julle jong klog het nog baie dinge om die lewe te leer. Daai tyd het dinge bietjie anders te gewerk. Okay, is julle gereed? Ons is nog heel tyd gereed, waar matrikulant? Die matrikulant. Ja. Anyway. Dames en here, ek stel aan julle voor die hoofkarakter van die kerk se nuutste toneelkonsert, Engel Sari Williams. Ag, moenie ouma steur aan Sylvie nie. Ek stem. My antie lyk amazing. Ja, ek stem saam, antie lyk baie nice hoor. Amper soos 'n regte engel. Dankie julle kinders. Marina. Dis okay, my kind. Ek het lankal terug besef dat ek dit nie worth it vind om my aan Sylvia te stuur nie. En Rikus, ek weet dis jou ma. Maar ek dink jou ma is mal. Jou ma. Ja, eintlik is antie nie die enigste een wat so dink nie. Ek dink ook so, maar ek mag dit mos nog nie sê nie, want dis my ma. Het my antie gehoor? Antie Buurvrou het skool klaar gemaak. Is Sylvia deur matriek? Uitgedrop, antie. Dis toe sy besluit sy is klaar met skool. Vang jy antie hyene? Klaar met skool? Gaan ons nou heeltyd praat oor my ma wat klaar is met skool terwyl hier 'n volle engel voor ons staan? Yes, like it. Nee, kyk, my antie lyk smart. Dankie, Bessie Bessie. Gaan ouma gou daai stukkie doen voor ouma gaan. Wat gaan die antie doen? 'n Gedeelte van haar performance vir vanaand. Die stukkie van net. Space my. Julle gereed? Yes. The road is long. Very, very long. Even if I weak, I feeling strong. Who goes there so? Where so? There so. My life have him own story. I suffering everything through my journey. Who goes there so? Where so? There so. And I thank you. Okay, julle, dis nou genoeg. Dis nou genoeg. Die sta gaan laat wees. O, donder. Ek bedoel. Where so? There so. Marina, jy where so en there so. Look here so. I come so. Ouma? Ja, wat? En nou? En nou wat? Wat maak ouma hier? Hey! Laas toe ek check, toe bly ek hier. Of wat jy vergeet wie sy is? Dis nie wat ek bedoel het nie en ouma weet dit. Nou wat 'n dom vraag was dit. Sorry ouma, ek was maar net verbaas om ouma nou hier te sien. Die konsert het aan hier 7 minute gelede begin. Oh nee, ek is voor tyd daar weg. So schedule my tyd vir vroeër. Ai, en nou, hoekom het ouma dan die konsert verlaat? En wat het ouma aan? Klere. Klere, Marina. Groot klere. Hey. Groot klere. Ek kan dit sien, ouma, maar hoekom? Want dat is al wat dominee se kar gehad wat ek kon aantrek. Wat het ouma dan aan Dominee se kar gemaak en waar is ouma se angel outfit? Dat was van my liggaam afgeskeur. En ek kan nie glo wat ek hoor nie. Ek kon nie glo wat gebeur het nie. Het ouma geen skaamte nie. Nee, want dis hoe hy twee askies. Nou verstaan ek wat aan Sylvie bedoel het toe sy gevra het of geen dominee veilig is in die dorpie. Hey, waarvan praat jy? Ouma weet presies waarvan ek praat. Sis, dominee is getroud. Dis nie my probleem nie. Nou het ek alles gehoor, ouma. Ek skaam my net deur aan ouma te kyk. Weet ouma wat? Ek het net op 'n toeval gesien dat broer Klaas se vrou 'n foto gepost het van hoe vol die saal is vir die konsert vanaand. Ek wou nou al daai mense gaan voel as hulle uitvind die konsert is gekanselleer omdat die engel saam met die kerk se dominee in sy kar gevry het. Marina, waarvan praat jy? Dan nou ouma altyd dom nie. Rook jy dagga? Nee ouma, ek weet presies waarvan ek praat. Ek en dominee. Wanneer was ek so'n dominee se kar as ek heeltyd half kaal agter gordyne binne in die saal moes weggekruip het? Nou hoor nou net daar. Ouma was glad half kaal in die kerksaal ook. Waar anders moes ek weggekruip het? Dis en daar waar hy twee bliksempies my bespring het. Wat? Twee stoute laities het my agter gordyne gegryp, kleedkamer toe gesleep en net daar het hulle my klere van my afgeskeur. Wat sê ouma? Is daar ingekom, kom stinkbommetjies fyn getrap, my gesig vol pea-shooters geblaas en toe my angel outfit afgeskeur. Wat is pea shooters ouma? Pie, Marina, pie, pie, pie vir papier. As wanneer kinders papiere fyn kou en dan deur 'n pen se strooitjie jou gesig Volblaas. So verstaan ek nou reg. So dis die twee stoute laities wat ouma se klere uitgetrek het, nie dominee nie. Moenie vergeet van die pea-shooters nie. Hulle het so vinnig na my gesig toe gekom. Ek het per ongeluk een ingesny in my neusgat en toe hulle hom blaas. Hy sit nou nog hier binne. Ai shame. En wat laat jou dink ek en Dominee was betrokke met something something in sy kar? Sorry ouma, vergeet maar daarvan. My koppie raas partykeer. Oh, ek weet jy's mal. Maar dit gee jou nog steeds nie reg om te van my te dink nie. Ek weet ouma, sorry. Ek gaan die ongemaklike klere uittrek. Waarom? So dominee ry net randomly met ekstra klere in sy kar rond. Ja. Volgens hom is dit backup. Hy het al te veel broekongelukke gehad te ver van huis af. Broekongelukke, wat is broekongelukke? Ag, die basies. Broek skeur, broek nat pie, in sy broek asseblief, jy sê van die man, ek sê so nie. Ek dink hier is dis deelbare nuusie, ouma. Mooi. Ek gaan kamer toe. Nag. Huh? Hey! Wat is dit ouma? Wat's fout? Dis een van die pea-shooter papiertjies. Hulle het my abuse, Marina. But I will be back. Sorry will be back.